Het jy al ooit gewonder hoekom sommige projekte slaag terwyl ander faal? Die geheim lê dikwels daarin om 'n soliede projekbasislyn. Dis jou padkaart wat jou deur die kinkels en draaie van projekbestuur lei. Basislyn sluit die projek se goedgekeurde omvang, tydlyn en begroting in. Sodra dit vasgestel is, maak die basislyn dit moontlik om prestasie dop te hou dwars deur die projek. Enige veranderinge aan die basislyn moet noukeurig gedokumenteer en goedgekeur word. Die basislyn dien as 'n standaard om die werklike vordering van die projek te vergelyk. Dit mag nodig wees om die basislyn aan te pas indien daar beduidende veranderinge in die projek is. Basislynopsporing help om potensiële probleme en afwykings van die oorspronklike plan te identifiseer. Ten slotte bied die stel van 'n basislyn 'n raamwerk vir die bestuur en monitering van projekprestasie. Dit help projekbestuurders om te bepaal hoe goed die projek vorder. Dankie dat u by ons aangesluit het.